Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit om hierdie week saam met julle te begin met 'n gebed. En ag, ek wil net vir julle elkeen weer eens so dankie sê vir die tyd wat julle neem om hierdie gebed te vat en dit joune te maak. En ek wil vir die van julle wat op YouTube na hierdie video's kyk, baie baie dankie sê. Ek het regtig nie gedink dat ek gaan nou al by so 'n hele klompie subscribers wees nie. Sjoe, ek is so dankbaar aan God, alle eer, lof en heerlikheid, en ek bid dat hierdie gebede net meer en meer en meer 'n impak in jou lewe sal maak. Maar voor ek nou nostalgies raak, kom ek bid vir ons. Here, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir hierdie kosbare boetie en sissa van my te kan bid. Here, dis vir my so 'n voorreg en is so lekker, liewe Here, wanneer ek hierdie opnames maak en hierdie gebede uitstuur, want ek weet almal van ons het 'n gebed nodig, en ek sê vir U so dankie dat U my gebruik om dit te kan doen. Dankie vir die voorreg en die geleenthede wat ek het. Here, dankie vir 'n naweek wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie vir alles wat ons kon doen hierdie naweek, vir die lekker reën die naweek wat ons ontvang het. En ag Here, sommer net dankie dat U teenwoordigheid 'n soete geur in ons midde loslaat. Dankie Here. Vader, vir hierdie dag wat voorlê, bid ek dat U hierdie kosbare boetie en sissa van my sal vul, liewe Here, met krag vir alles wat voorlê, met wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word deur hierdie dag. Asseblief Here, ek bid om hulle te vul met goeie moed en vul hulle asseblief met positiwiteit, liewe Here, om alles wat hulle gaan doen vandag tot verheerliking van die naam te kan doen, en dat dit wat hulle hande vind om te doen, liewe Here, voorspoedig sal wees en mag dit, liewe Here, suksesvol eindig in Jesus Christus naam. Vir die res van die week wat voorlê, Here, bid ek dat elke dag van hierdie week 'n getuienis sal wees van die goedheid en guns van Jesus Christus oor my boetie en sissa se lewe. Ek bid, liewe Here, dat elke dag nie net nog 'n dag sal wees nie, maar 'n dag sal wees wat die Here gemaak het. Asseblief, Vader. Liewe Here, ek bid ook so dat vir elke een wat hierdie week verjaar, mag hulle 'n spesiale dag hê. Mag hulle dag gevul wees, Vader, met omgee, met ondersteuning, met liefde, Vader, met bederf. En ek vra in Jesus Christus naam vir die nuwe lewensjaar wat voorlê, vir 'n jaar vol seëninge, 'n jaar vol voorspoed, 'n jaar van u goedheid en guns in hulle lewe. Asseblief, Here, vir elke huweliksherdenking wat gevier word, bid ek dat hierdie huwelike net meer en meer 'n getuienis sal lewer van 'n godly marriage. Ek bid in Jesus naam, liewe Here, vir liefde tussen mekaar, om te groei en te groei, vir 'n eenheid, meer en meer van 'n eenheid, respek, kommunikasie, in Jesus Christus naam. Ek bid, liewe Here, wat die vyand ook al wil gebruik om hierdie huwelike op te breek, Here, bind ek in die naam van Jesus. Ek bid teen dit, en al, liewe Here, wat hy gaan regkry vir hierdie huwelike, is dat dit net sterker en sterker en sterker gaan word in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U asseblief vanaand vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en dan weer verfris en versterk môreoggend opstaan om die dag binne te gaan. Ek bid vir kalmte en vir rustigheid oor elke boetie en sissa in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag. Hou vir elkeen veilig deur hierdie week, en ek bid die hand van bewaking oor elke boetie en sissa vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag verder hê. Mag julle week net geseën wees met net die mooiste, en weet net, Jesus is baie lief vir julle. Totsiens almal. Bye bye.